Vader, dank u dat hij nog in ons midden is met u en zuster, dat hij nog met ons praat. En kom met ons achtgie op die woord van die Heere. Die woord van die Heere sê vir ons, ons moet achtgie op sy woord. Het is een lamp wat in een donker plek skyn. Als daar een lamp in een donker plek is, dan sien die mens om dadelijk raak. So behoort ons die woord van die Heere wat dadelijk te herken en raak te sien. Prys die Heere. Baie dankie vir die orkest wat ons begelei het. Ons van hulle verhande van ons te wees het, wat vir ons die woord van die Heere gaan doen. Baie dankie. Waardoor hy die wereld veroordeel het,
en een erfgenaam geworden van die gerechtigheid wat volgens die geloof is. Door die geloof het Abraham toe hy geroep is gehoorzaam weggetrek na die plek wat hy as een erfenis sou ontvang. En hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sal kom. Door die geloof het hy as vreemdeling gaan woon in die land van belofte soos in een vreemde land en in tente gewoon met Isaac en Jacob die mede erfgename van diezelfde belofte. Want hy het die stad verwag wat fundamente het waarvan God die bouwmeester en oprichter is. Door die geloof het Sarah self ook kracht ontvang om bevrucht te word. Toe sy oor die leeftijd was, het sy gewaar, omdat sy hom getrou geag het wat dit beloof het. Daarom is daar ook gebore uit een, en dit een verstorwene, kinders soos sterre van die hemel in menigte, en soos die sand aan die strand van die see, wat ontelbaar is. In die geloof het hulle allemaal gesterwe, sonder om die beloftes te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien en geglo en begroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge gesê verklaar dat hulle 'n vaderland soek. En as hulle bly dink het aan die vaderland waar hulle uitgetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Maar nou verlang hulle na 'n beter een. Dit is een hemelse. Daarom skaam God om nie, om hulle God genoemd te word. Nie, want hy het vir hulle een stad toeberei. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isaac geoffer. Ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige geborene geoffer, van wie gesê is, en Isaac sal jou nageslag genoem word, want hy het gereken, dat God mag het om selfs uit die dode op te wek. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Nou hierdie hele gedeelte is maar ons onderwerp, my broer en sister, maar ek wil toch maar weer vir u die 13de en die 14de verse herhaal, Hebreërs 11 verse 13 en 14. In die geloof het hulle allemaal gesterwe, sonder om die beloftes te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien en geglo en begroet en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge sê verklaar, dat hulle 'n vaderland soek. Ons onderwerp dan op pad na ons vaderland. My broer en suster, ek wil jy moet mooi luister vanmôre. En er is een baie belangrike boodskap om met u te deel. Die meeste van ons op hierdie ou aarde, en dit sluit ons christene in, ons weet nie waar ons heen gaan nie, en ons weet ook nie waar ons vandaan kom. U moet mooi dink, waarvoor lewe u? Wat stel u vir uself in die vooruitsig? Daar is nie een van ons wat nie op pad is. Ons kan ons selfs gaan toesluit in 'n kamer, ons kan ons selfs gaan verseël in 'n sê in 'n loodkussel waar ook al, maar die tyd stap aan. U is op pad. Nou die meeste van ons, soos ek al reeds gesê het, ons weet nie eers waar ons vandaan kom nie. Hoe sal ons nog weet waarheen ons gaan? Maar hoe sal ons weet van al hierdie dinge as dit nie vir ons gesê word? Jy weet, Romeine 10 vers 17 sê, geloof kom deur die gehoor, en die gehoor deur die woord van God. Maar hoe sal hulle hoor, as daar nie 'n prediker is? En hoe sal daar 'n prediker wees, as daar nie diegene is wat hom stuur nie? Hoekom is hy vanmôre hier? My broer en suster, ek is al seker van elkeen van u is vanmôre hier, ook ons besoekers, wat ons baie bly is dat hulle hier is. U het gekom, omdat u iets gehoor het, wat u aangegryp het. Omdat u iets gehoor het, wat vir u boodskap het, vir hierdie tyd. Maar nou sê ek vir, ook vir ons, wat al lank al op hierdie pad is, kom laat ons werklik waar
een werkelijkheid maak van dit wat ons glo. Waar is ons op pad hier? En waar kom ons vandaan? Ons moet hierdie saak, moet ons werkelijk uitmaak met mekaar. My broer en sister, ons het een oorsprong. En dank God, dis een heerlijke oorsprong. En ons het een eindbestemming. En dit is een heerlijke eindbestemming. En dit is werkelijkheid. Dit is nie theorie nie. Dit is een werkelijkheid. Prys die naam van die Here. My broer en sister, en in hierdie oorsprong, en in hierdie eindbestemming, luister mooi, dis wat vir my vreugde gee. Dit is wat vir my sekerheid en blydskap gee. Hierdie oorsprong van ons was volmaak, en ons eindbestemming is ook volmaak. Maar tussen hierdie twee is daar een lang pad wat ons geloop het. Ons loop een lang pad as enkelinge. Die Bybel sê, die dag van ons jare is 70 en ons was baie sterk is 80 en die nemendste dag van ons moeite en verdriet. En dit is waar. Weet jy, dit tref my so in my hart. Een ou klein kindjie, hulle hoef nie baie oud te wees nie, en hulle beginne al kennis maak met die hartseer en die probleme van hierdie lewe. Dink jy dat God, een goeie God, een alwyse God, dit ooit so bedoel het? Daar het iets tussenin gebeur. En ons is in daardie tussenin stadium, want dank die Here, ons pad is nie een troostelose pad nie. Ons pad is nie een blindelingse noodlot nie. Ons is op pad na een werkelijkheid, een heerlijke werkelijkheid wat God vir ons bestem het. Amen. En dit wat ons verloor het, gaan ons weer terugkry. Prys die naam van die Here. Job sê dit so mooi, en ons ken dit so goed. Ek dink, ons as kinders in een christelike land, met ons christelike achtergrond en traditie, ons het dit allemaal een of ander tyd gehoor. Job het gesê, in Job 1 vers 21, nakend het ek uit my moederse skoot gekom, en nakend sal ek daarheen terugkeer. Die Here het gegee, en die Here het geneem, die naam van die Here sy geloof. Kom ons kyk een bietjie. My broer en sister, ons hemelse Vader, het met een mens begin. Hy het hom Adam genoem. Daardie mens was ongeskonde. Daardie mens het geen sonde gehad. Daardie mens het geen gebreke gehad. My broer en sister, daardie mens het die ewige lewe gehad. Dit is ons oorsprong. Nou onthou wat ek gesê het, in hierdie kringloop, ons sal weer terugkry dit wat ons verloor het. En dit is die verhaal van die mensdom. En dit is veral die verhaal van ons as God se volk. En met hierdie mens, dit maak my so opgewonde. En weet jy, ek wil net dit sê, weet jy waarom die meeste van ons nie opgewonde is? Weet jy waarom die meeste van ons nie een verwagting het? Want ons het nie kennis. Ons het nie kennis van waar ons vandaan kom nie. En ons het nie kennis van waar ons heen gaan nie. En ons het nie kennis van ons verlosser, wat in sy magtige hand hierdie dinge hou, sodat al die beloftes van God ja en amen is in Christus Jesus ons Here. My broer en sister, hierdie mens, met die ewige lewe, ongeskonde, sonder sonde, een rein en een skoon gewete, God het met hulle gewandel in die tuin van Eden. Ek dink ons ken dit ook goed, maar ek wil dit toch vir u lees. Genesis 3 verse 8 en 9. En hulle het die stem van die Here God gehoor, terwyl hy wandel in die tuin in die aandwinkie. En die mens en sy vrou het hulle verberg vir die aangezicht van die Here God tussen die bome van die tuin, want hulle het nou al klaar gesondig. Toe roep die Here God na die mens en sê vir hom,
waar is jy? Daarom, en ek staan baie sterk daarby, en ek wil vanmorgen baie sterk beklemtoon in hierdie boodskap, soos God begin het, God het begin deur die mens op aarde te wandel. Onze God kom terug aarde toe. Onze God kom weer met ons wandel. Ons gaan weer rein en skoon wees. Ons gaan weer ongeskonde wees. Dit is hoe God begin het. En dit is hoe God gaan eindig. God gaan eindig weer met die selfde mens. Met die selfde Adam, waarvan u en ek nakomelinge is, my broer en sister. En God gaan weer met ons eindig, gereinig, met die eeuwige lewe, ongeskonde, soos hy met ons begin het. Is dit nie een heerlijke vooruitsig nie? Is dit nie iets heerliks, my broer en sister, om te verwag nie? Kom ons kyk wat sê die skrif. Ek wil vanmorgen vir u wat gereeld hier saam met ons is, gaan ek met u bekende skrifte weer noem. Maar omdat het met my gepraat het, vertrouw ek dat u dit, dat het ook met u vanmorgen sal praat. Dat ons nie net die skrifte sal ken nie. Dat ons nie net hierdie skrifte sal beaam nie. Maar dat ons hierdie skrifte waarachtig een werkelijkheid vir ons sal maak, wat dit is. Met andere woorde, ons moet dit een bykie beskou. Ons moet een bykie in die lig en in die kracht daarvan staan, soos een mens op een koue dag in die sonnetjie gaan staan, totdat daar die strale van die son lewe in jou lichaam gebring het, en al daar jou stuiwigheid en kouigheid uitgehaal het. So moet ons ook staan in die strale van hierdie heerlijke skrifte. Kom ons kyk byvoorbeeld na Esegiel 37. Nou ons ken dit nou al, dit is nou die hoofstuk van die vallei van die doodsbeenderen. En hoe dat die Heere vir die profeet daaroor laat profeteer het, en hoe dat die bene begin beweeg het, en hoe dat die bene by mekaar gekom het, en hoe dat daar senings aan die bene gekom het, en hoe dat daar vleis op die bene kom, en hoe dat die Heere vel oor die bene getrek het, en hoe dat die Heere sy gees in hulle geblaas het, dat hulle levendig kan word, dat allemaal op hulle voete staan. En as die verse 11 en 12 lees, dan sal jy sien die Heere sê vir die profeet, hierdie is die hele huis van Israel. Dis ons allemaal, my broer en sister. Ons gaan weer op ons bene staan. Ons gaan vol wees van die gees van God. Ons praat van die Heilige Gees en ons dank die Heere vir die mate waarin hy homself nog in ons midde manifesteer. Maar my broer en sister, ons moet nog baie meer herstel. Ons moet weer in daardie volheid kom, soos geskiedskrywers vir ons sê van die eerste christene. En ek dink nou maar daaraan, soos ek dit in die Engelse boeke gelees het. Hulle sê, the first church was full of miracle and full of variety. And a wonderful miracle would happen at any time. Die gevolg is, my broer en sister, daar die eerste christene het amper op die punte van hulle dode, het hulle aangestap gekom na die plek van samenkoms. As hulle by daar die deur instap, dan gloei hulle gezichte van verwachting. Want vandag gaan ons die teenwoordigheid van die Heere ondervind. Hulle dit gegloe, en ons gloe dit vandag nog, maar ons maak het nie meer een werkelijkheid nie. Ons moet met voorbereide harte en met opgewondenheid moet ons kom na die plek van samenkoms, omdat ons Godse woord gloe. Nou onthou, ons is op pad na ons vaderland. Ons is nou in die tyd waar ons God moet glo. Dit is asof God van ons ver verwyderd is. En in 'n mate, my broer en sister, is hy van ons ver verwyderd. As jy na die wêreld daar buite kan kyk, in ons fabrieke, op ons strate, daar waar ons besteel word, en beroof word, en aangerand word, dan sal jy sê, waar is die Heere? Daarom is so'n tydjie soos hierdie so wonderlik, want hier waar ons by mekaar kom, sê die Heere is hy in ons midde. Maar ons moet hom in die geloof, moet ons omhels, net soos ons hier so, onthou jy in ons tekstvers, my broer en sister, want dit het net weer vir jy is. En die geloof het hulle allemaal gesterwe, so
al het dit uit die verte gesien en geglo en begroet. En de gewoonde groet en het verlei dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek. Hulle het dit begroet, hulle het dit omhels, hulle het hulle arms daarom gesit. Nou byvoorbeeld nou hier in Esegiël 37, nadat hy al daai wonderlike beskrywing vir ons gee van die doodsbeenderen en waarin die gees van God ingekom het, jy moet daai klopie mense sien, staan op hulle voete. Jy moet ons almal sien vol van die Heilige Gees, want dit is wat die woord beloof. Ons is mos op pad daarin. Ons is op pad na ons vaderland. Ons is op pad na 'n land waar ons almal vol van die Gees van God sal wees. En kyk wat sê hy dan in verse 27 en 28. En my tabernakel sal oor hulle wees, en ek sal vir hulle 'n God wees, en hulle vir my 'n volk wees. En die nasies, dis die nasies buitenkant Israel, en die nasies sal weet dat ek die Here is wat Israel heilig, as my heiligdom vir ewig onder hulle sal wees. Is dit nie 'n heerlike en 'n wonderlike vooruitsig nie, my broers? Dis waarheen ons op pad is. Dit is wat ons moet glo. Dit is wat in ons harte moet beginne dinamiek kry. Dit moet beginne spoed kry en lewe kry in ons harte. Dan gaan ons lewens ook verander. Ons is op pad na die land wat ons baie goed ken, wat vir ons beskrywe word in Openbaring 21. Ek is besig om vir u te vertel hoe die land lyk waarheen ons op pad is, wat u vanmôre vir my sal sê. Prediker, maar ek glo dit ook. Maar my broer en suster, hoekom is ons dan so ongeïnspireerd? Hoekom is ons dan so terneergedruk? Hoekom is ons dan so plat? Ja, prediker, want ek kry swaar en kyk hoe lyk die wêreld rondom, kyk hoe lyk die toekoms van Suid-Afrika. Nou, dit is reg genoeg, my broer en suster. Maar u geloofsoog en my geloofsoog moet daarby verbyt. God het dit vir ons beloof. En dit wat God beloof het, dit gaan hy vir ons opbring. En nou sê die Here Jesus, wanneer jy hierdie ding, is in Lukas 21 vers 28, wanneer jy hierdie dinge sien gebeur, kyk op, hef jy hoofde op, want jy verlossing is naby. Wanneer hierdie dinge so is, dan sê ek, Here, ek is naby my Vader. Ek is naby my Vader, dan prys die Here. Wat was die teken vir Israel gewees, dat hulle naby Kanaans land was? Die reuse. Toe die verspieders terugkom, dis hulle, ons kan nooit in hierdie land ingaan. Die 10 van hulle het so gesê, want daar's reuse, en die stede is so sterk, ons sal hom nooit kan inneem. Dit was net Josia en Kaleb wat gesê het, ons kan daar die land in besit neem. En my broer en sister, wat het gebeur? Die Here het daar die mure van Jericho laat inval, en die Here het vir Israel die oorwinning gegee, en hulle die beloofde land het hulle ingeneem. Nou die Bybel is geskrywe in tipes, en dit wat daar gebeur het, was maar 'n tipe van wat met u en met my gebeur. En selfs dit wat vandag hier in Suid-Afrika met ons aan die gang is, hierdie verslaandheid, hierdie moederloosheid, my broer en suster, dis niks anders as dieselfde as wat Israel gehad het toe daai verspieders teruggekom het met die berig van daardie groot reuse. Dit is presies net so. Wat praat die mense met mekaar? Baie mense vlug uit ons land uit, my broer. Sê daar's geen toekoms in Suid-Afrika. Kyk na die ekonomie. Kyk na alles. Alles is besig om te versleg. Kyk hoe lyk ons hospitale. Kyk hoe lyk ons skole. Wat gaan word van ons kinders? Nou, my broer en suster, menslik gesproke en op die oomblik gesproke, is dit waar. Maar is ons dan nie gelowiges nie? Is ons dan nie mense wat hierdie ou boek glo nie? Is ons dan nie mense wat glo dat ons op pad is na ons vaderland nie? Prys die naam van die Here. Dus ons moet 'n ander uitkyk kry. En ons moet ons selfs skik na God se woord. Ons moet weer kyk wat het gebeur na die dag van Pinkster. Ons moet weer kyk, my broer en suster, hoe vol lewe en hoe vol krag die mense van daardie tyd was.
En ons moet daar die krag moet ons in ons terugkry. Prys die Here. Ons moet daar die lewe in ons terugkry. Ons moet daar die verwagting in ons terugkry. Kom, laat ek nou vir u lees dit wat u reeds baie goed ken. Maar mag die Here genade gee dat dit vanmôre vir u 'n vars en 'n nuwe betekenis sal kry as ek byvoorbeeld lees die eerste paar verse van Openbaring 21. En ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Want die eerste hemel en die eerste aarde het verby gegaan en die see was daar nie meer nie. En ek, Johannes, het die heilige stad, die nuwe Jerusalem, sien neerdaal van God uit die hemel, toeberei soos 'n bruid wat vir haar man versier is. So, dit daal neer uit die hemel. Nou ja, ek gaan nie vanmôre wat u in die besonderhede gaan oor hoe daai stad lyk nie. Dit is in my boeke beskrywe en u weet dat daardie stad is nou nie 'n denkbeeldige stad nie. Daardie stad, my broer en suster, is 'n figuurlike voorstelling van Israel self, wat weer gebore is, wat uit die hemel uit gebore is. Is hierdie volk, daai doodsbeendere, wat wakker geword het. Is daai doodsbeendere wat vervul is met die Heilige Gees, en God wat self in ons midde kon woon, soos u hier verder sal sien. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon. Nie die tabernakel van die mense is by God nie. Nee, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle kom woon. Want God het hier 'n volmaakte aarde geskape. En dis hier waar daar weer 'n volmaakte aarde gaan wees. Met God wat weer saam met ons sal wandel. Ek het al baie keer gewonder, en myself daarin verbly in my tye van gemeenskap met die Here, daar van Genesis 3 verse 8 en 9, en gesê, Here, wat het u en Adam nie met mekaar bespreek en gesels in daardie tye? Want dis was nou nie net daardie een incident toe God kom soek het na Adam en Eva nie, dit was sy gewoonte. Want God het die mens gemaak om sy metgesel te wees. Daarom het God ook die mens na sy beeld geskape. Nie 'n minderwaardige wese nie. Ag broer en suster, ek kan vir u heel dag vanmôre vertel van al die bevindinge van die navorsers. Hoe dat hulle vir jou wys dat in die tyd van Noag en selfs voor Noag, die Here Jesus sê met die koms van die seun van die mens sal dit weer wees soos in die dag van Noag. Nou goed, ons praat net waar dit in die dag van Noag die aarde was gevul met geweld en alles wat die mense in hulle harte bedink het was net sleg en so aan, en dit sien ons vandag rondom ons. Maar ons sien nie vandag die ontwikkeling van die wetenskap nie. Ons sien nie vandag dat die mens al die sterrenruim betree nie. Dat hy op die baan loop nie, dat hy al 'n karretjie het wat op Mars rondloop, soos het was in die dag van Noag, soos hy wees met die koms van die seun van die mens. Daar was so'n ontwikkeling alreeds in die tyd van Noag en voor dit. Want God het die mens nie geskape dat hy nou moet met evolusie nou die leer opklim nie. God het hom geskape op die top van die leer, soos die Here self, dat hy met hom kan gesels, dat hy met mekaar kan gemeenskap hou. Daar was 'n internet, my broeders, daar was 'n ontwikkeling. Daar word gesê van die gereedskap waarmee Noag die ark gebou het. Dis te heerlik en te wonderlik om daarvan te lees. En daardie gereedskap het hy mos saam met hom in sy ark ingeneem. En so het hy ook in die ark uitgekom. Daarom kon hulle na die son toe dadelik groot stede bou. En 'n geweldige ontwikkeling, en die mens het nie opgeklim nie, die mens het neergedaal en versleg sedert daardie tyd, omdat hy sy gloed en sy glans van God verloor het. Maar hy gaan daai gloed en daai glans weer terug. Prys die naam van die Here. Nou maar goed, kom ons lees 'n bietjie verder. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê, kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon. En hulle sal sy volk wees. En God self sal by hulle wees as hulle God. En God sal al die trane van hulle oë afvee. En daar sal geen dood meer wees nie,
Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan, ook die vloek sal verwyder wees. Dis 'n aarde sonder vloek, my broers, sonder trane, sonder moord en sonder doodslag. Dis ons vaderland waarheen ons op pad is. Josua en Caleb het dit gesien en hulle het God geglo en hulle het daar die land ingegaan. Nou sê Hebreërs 4, jy kan dit maar lees, sê die ander kon nie ingaan weens hulle ongeloof. Nou ongeloof het twee oorspronge. Ongeloof is 'n moedswillige weiering om te glo wat God sê, of dit is dat jy nooit die boodskap gekry het nie. Nou ons moet baie versigtig wees in hierdie gemeente. My broer en suster, ons het die boodskap gekry. Ons het vir jare probeer om nie te sê wat God sê in sy woord. Ons weet het. Maar die ongeluk is, jy moet jyself vanmôre ondersoek omdat ek myself ondersoek. Een mens kan een saak, jy kan enig iets bewonder. Jy kan byvoorbeeld, kom ons noem vir jou voorbeeld, jy kan byvoorbeeld geleerdheid bewonder. Jy kan sê, ai, dit is daarom wonderlik, kyk hoe slim is daar die man, kyk hoe slim is daar die vrou, of dit nou in die wetenskap is, in die sosiale wetenskappe, of wat ook al. Maar my broer en sister, jy kan dit bewonder, maar jy sal dit nooit kry, as jy nie daarna strewe, en dit werklik maak, jou eie maak. Net so, ons as gelowiges, en ek glo ons in die Ekklesia is so, daarom is ons vanmôre hier, daarom behoort ons in hierdie gemeente, ons het hierdie dinge gesien, dit is vir ons mooi, ons het dit aanvaar, ons bewonder dit, maar ons maak dit nog nie waarachtig ons eie. Broer en sister, hierdie geloof om hierdie dinge jou eie te maak, kos opoffer. Dit kos studie, dit kos toewyding, dit kos gebed, dit kos om jouself te gee. Hoe baie van ons, my broer en sister, ons lees ons Bybels, ons lees daai boeke, ons luister na die kassette, ons kom luister na die boodskap, ons kom luister na die dienste. Maar dit is hoe ver ons gaan. Nee, my broer en suster, ons moet instap. Ons moet ingaan en sê, Here, dis die waarheid. Here, dis pragtig, dis heerlik, dis wonderlik. Here, ek besit dit in my hart. Dan sal u sien wat God vir ons kom doen. Ek dank die Here vir die mate. O, ek sê vanmôre saam die apostel Paulus, nie dat ek al bereik het, ek praat nou van myself, nie dat ek al bereik het, of dat ek al volmaak is, maar ek jaag daarna asof ek dit kan gryp. En ek dank die Here, daar is vanmôre diegene wat my en my vrou vir baie jare ken, vir baie jare onder ons bediening gesit. My broer en suster, en ek het myself dit ten doel gestel, sê Here, u moet vir my 'n werklikheid wees. Die beloftes in die Bybel is nie vir my goed genoeg, dat dit net daar bly. Ek moet daai beloftes myne maak. En my broer en suster, ek dank God, ek het wonderwerke in my lewe gesien. Ek prys die Here daarvoor. En dank die Here dat hierdie dinge werk. Maar daar is 'n pad wat jy moet loop. Daar is iets wat jy moet deurdruk. Is soos 'n eksamen wat jy moet skryf. Die broer en suster, jy moet gaan sit met daai boeke. Jy moet daai probleme gaan uitwerk as 'n wiskundige probleem is. Jy moet daai dinge deurvors. Totdat jy dit nie net bewonder, totdat jy dit nie net ken, maar totdat dit werklik jou eie is. So ook met hierdie pad. Ons is op pad na daardie beloofde land. Of jy dit nou die eie maak, of ek dit my eie maak, in daai opsig maak dit nie saak nie. Die pad loop aan.
Broer en sister, dit kom. Dit gaan gebeur. En dit is nabij. Want God het dit so bestem. God gaan ons nie nou met sy hande gevou sit en sê, nou maar kyk, daai mense wil nie na my luister nie. Ek sal nou maar my hande in die lig gooi nie. Nee, God het 'n bestemming. En God het 'n afspraak. En God het 'n tyd daarvan. En die dinge is naby. Daarom moet ons mooi kyk wat aan die gang is. Die Satan hou ons besig met bekommernisse. Die Satan hou ons besig met stryd. En ek sê vir u, of tenminste ek hoef nie vir u te sê, u kan vir my ook sê, daardie stryd is werklikheid. Dit is waar, dit is so. Omdat hy weet, solank ek stry, en solank ek bekommerd is, kan ek nie hierdie saak uitmaak, dat hierdie saak vir my die belangrikste is. Daarom sê die Here Jesus, soek eerst die koninkryk van God, en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Die apostel Petrus sê, koop die tyd uit, want die dag is boos. Waarvoor moet jy die tyd uitkoop? Jy moet die tyd uitkoop, sodat jy hierdie vaderlandsreis, en hierdie heerlijke dinge wat God vir ons beloof het, en wat sekerlik aan die kom is, en wat diegene wat geloof, diegene wat deurdruk, gaan beërwe, soos Josua en Caleb. Maar diegene wat net hier op die rand bly, gaat nie ingaan. En broer en sister, dit klink miskien verskriklik hard en kras vanmôre. Maar ons Vader praat met ons in liefde en in genade. Daarom sal daar die kindje baie keer verskriklik ongelukkig wees en sy vader of moeder hom of haar moet tuchtig, omdat hy ander Peter met daar die prop in die muur of daar die skerp mes in die naai uit wil gaan krap, om daarmee sy prachtige dinge te doen. Hy blik dan so mooi in daar die soorte van dinge. Maar hy weet nog nie dat die mes kan sny en kan steek nie. Hy weet nie dat daar die prop in die muur kan skok. Dit het hy nog nie ondervind nie. En daarom wil hy nie van pa en ma glo nie, en daarom is hy ongehoorsaam, en daarom is hy ongelukkig as hy straf kry. So ook met ons. My broer en sister, ons moet God glo. Ons moet glo dat ons op pad is na hierdie heerlijke vaderland. Moenie na die duivel vir jou sê, dis te goed om waar te wees. Nee, my broer en sister, dit is Godse woord, en dit is Godse beloftes. Nou maar goed, ek het nog hier een paar skrifte wat u baie goed ken en wat ek nou vraag hierdie verband wat ek probeer het om so ver by u thuis te bring, dat u moet slaags raak, dat u hierdie beloftes moet gryp soos Abraham, Isaac en Jacob die beloftes uit die verte gesien en het gesterwe sonder om dit te beërwe. Want dit was nog nie Godse tyd nie, daar moes een verloop van 6000 jaar wees, voordat die beloofde land weer terugkom. Voordat die mens sy kringloop geloop het, waarin hy moes leer as mens, as Adam, die dinge wat God wil hee, wat hy moet leer. 6000 jaar. En in die 7000e jaar, die jaar, die millennium jaar, die jaar van rust, is die jaar van opbou, is die jaar van reconstructie. Dit is die jaar van vreugde waarin die wat aan die land ingegaan het, voorreg sal hê om saam met God die ou stede weer te herbou. Ek moet tyd maak so dat ek die skrifte met u kan lees. Maar kom ons kyk nou net een bietjie, byvoorbeeld Filippense 3, u ken hom goed, verse 20 en 21. Maar ek vertrou dat die Heere vanmorgen vir u een nieuwe uitkyk en een nieuwe visioen sal gee. Dit is wat in hierdie mense van Paulus' tyd of van die Pense' tyd levendig was in hulle harte. Dis daarom dit ook een tyd van wonderwerke was wat die Heere het onder hulle midde verweer. Omdat hulle dit gegloed, en hulle dit gegloed, omdat hulle dit geweet het. En hulle dit geweet, omdat dit van hulle gesê was.
weer sê vir baie jare. U weet dit ook, nou moet u dit ook glo. En u sal dit ook beleef. Byvoorbeeld Filippense 3 vers 20. Want ons burgerskap is in die hemele, van waar ons ook as verlosser verwag, die Here Jesus Christus. Nou net, ek wil net daarmee eindig, ek gaan nog die volgende versie ook lees, maar luister nou net mooi na my. U sien my broer en suster, omdat ons tevrede was, om ons toekoms, vir ons een vaagheid te laat wees. As ek nou vanmorgen vir elkeen van u vraag sê, wat verwag u die toekoms? Ja nie, ek is een gelovige, en ek verwag en ek glo dat omdat ek in die Here Jesus glo, sal ek hemel toe gaan. Maar wat is die hemel, my broers? Wat is u definisie? Wat is u idee van die hemel? Hoe gaan lyk die hemel vir u? Weet u, die hemel word vir ons eintlik skaars beskryf. Maar die nuwe aarde wat ons daartoe gaan, die toestande wat gaan wees, word vir ons dwars deur die skrif beskryf. Ons vaderland word vir ons in die fynste detail beskryf. Dit is waarheen ons gaan. Op die oomblik as jy werklik waar die Here Jesus as jou saligmaker aangeneem het, is as ek dit so mag noem jou sertifikaat in die hemel. Maar ander woorde is so waar word, die duiwel kan dit nie steel. Daar wat God in roes nie kan verteer en wat die dief nie kan inbreek en steel. Jou sertifikaat is daar, maar dis nie jou eindbestemming nie. Dis net jou waarborg. Ons burgerskap is in die hemel. My identiteitskaart is daar. Nie hier so waar Pretoria kan afgebrand word of een bom kan gesit word in die registrasiekantoor of so. Nie. Daar kan geen bom kom nie. My burgerskap is verseker. Maar my eindbestemming is nie dit nie. Want ons burgerskap is in die hemel van waar ons as verlosser verwag die Here Jesus Christus. Want ons vernederde lichaam van gedaante sal verander om gelijkvormend te word aan sy verheerlikte lichaam volgens die werking waardoor hy ook alles aan homself kan onderwerp. Die kringloop moet nog voltooi word. Ek gaan weer een lichaam kry soos Adam gehad. Ek gaan weer wees, volmaak, ongeskonde, soos ek as mens begin. Dit is my toekoms, maar na die toekoms is al hier aarde, wat ook herskep gaan word, en ook heerlik gaan wees, en waar God weer by ons gaan kom woon. Dit is my vaderland, en ons is op pad daarheen, en dit maak my opgewonde. Dit gee vir my lewe, en dit gee vir my krag. Ach my broer en sister, dit maak my hart so seer as ek ons mense so moedeloos. En wat my hart so seer is, dat ons mense so ongeinspireerd sien. Ons strompel maar net aan, want ons is nog nie dood nie, en ek kan ook daar op die plat val. Ek moet nog eet, en ek moet nog gaan slaap, en so aan, maar ek het niks voor oor. Is verskriklik. God het dit nooit so bedoel. En as dit vir my so moet wees, hoe moet dit nie vir ons hemelse Vader wees? Net soos het vir een ouwe is, as jy toch jou kind elke dag so moedeloos sien. My broer en sister, dit breek een ouwe sy hart. Nou maar goed, ek het nog so baie skrifte, ek wil maar even hierdie in en noem. Psalm 17 vers 15 sê die psalmis, ek sal versadig word met die beeld wanneer ek wakker. Is dit nie pragtig? Ek sal heer lyk soos u. Nou ja, my broer en sister, so eindig God met diezelfde mens waarmee hy begin het. Maar, hoe kom dan? Hoe kom dan hierdie lang hartseer kringloop van 6000 jaar? So dat ons God moet leer ken. My broer en sister, en dier baie van ons ondervinding, daar is nie een van u nie, en hier is baie gryskoppe vanmorgen. In hierdie vergadering. Ons het baie dinge in die lewe ondervind, maar die Here wil daardoor vir ons hom beter leer ken. En die beste is, ons het hom ontmoet by Golgotha. Ons het sy liefde leer ken,
dat God, dat Jezus voor ons gesterven heeft, toen ons nog zondaars was. Voor een rechtvaardige, zei die woord, zal iemand misschien die moed hebben om te sterven. Maar voor ons heeft hij gesterven toen ons nog zondaars was. Ons moet haar liefde ontdekken. Ons moet werkelijk uitvinden hoe lief God ons heeft. Als daar nie hierdie kringloop van tranen en van hartseer was, my broer en sister, sou ons nooit vir God herken. As daar nooit sonde op die aarde was nie, sou die Adam, wat dan nooit sou gesterf het nie onthou, sou nooit geweet het wat God se liefde is nie. Hy sou nie geweet het wat liefde is nie. Liefde te gee, liefde of liefde leu self op die altaar. Ons het dit nooit geweet. Maar in elk geval, ek sien, ek sal daar moet beginnen om na die einde van my boodskap toe te kom. Kom ons kyk een bietjie na Handelinge hoofstuk 14. En vers 22. Ons begin by vers 21. En nadat hulle aan daar die stad die evangelie verkondig en een aantal disciples gemaakt het, het hulle teruggegaan naar Lystra en Iconium en Antiochië, terwijl hulle die siele van die disciples versterk en hulle vermaan om in die geloof te bly deur te sê, ons moet deur baie verdrukkinge in die koninkryk van God ingaan. Ons moet deur baie verdrukkinge in die koninkryk van God ingaan, want dit het daar die lukterende, daar die rykmakende effect in die gelovige se hart. Ek praat nie van die ongelovige nie, ek praat nie van die onverskillige nie, hy moet nog eers by Jesus uitkom. Maar jy is vanmorgen hier en daar seker van, as ek so na die kyk vanmorgen, sal jy allemaal van my sê, ek is een gelovige. Daarom, my broer en sister, is daar een vervolmaking, is daar een rykwording wat in ons harte moet gaan, want ons word voorbereid vir daar die ewige koninkryk, want een God weer by die mens sal kom woon, en ons sal terugkom op ons vaderland. En gaan vir hierdie volgende versie maar net quoteer, maar jy kan een note maak daarvan as jy wil, Psalm 119 vers 67, sê die psalmis, ek het gedwaal, voordat ek verdruk was, maar nou onderhou ek die wet. Ek het al die hele paar keer onder ons mense gehoor, en sê, as ek nie zwaar gekry het, het ek nooit by die Here gekry. En lyk van my, dit is waar, die meeste van ons moet maar lyk my eers zwaar kry, voordat ons by die Here uitkom. Nou my broer en sister, so die Here ook in die geskiedenis van ons volk. Ek gaan noem net vir die incidente, maar ek kan het gerus nalees, en dan ook hierdie boodskap dieper in die hart inkry. Maar jy weet in ons eie oomblikke, in ons eie lewe van krisis, sê Romeine 8 vers 28, alle dinge werk mee ten goede vir die wat God lief het, vir die wat na sy voorneme geroep is. Dit werk ten goede vir jou wat die Here lief het. Kyk hoe die Here vir Israel na 400 jaar van slavernij uit Egypte uitgehaal. En toe lei die Here hulle deur die Rooi See, met 'n wonderwerk, 'n pad deur die see, wat ons as kinders, as gelowiges, van ons sondagskool, daar het ons geleer van die pad deur die Rooi See. Maar hoeveel van ons het gaan stilsit en dit bedink? Daai magtige wonderwerk wat daar plaasgevind het. Volgende keer as jy by die see is, en jy die brander so sien breek teen die rotse, dink net hoe daai see moes geraas het, toe hy toegeval het op daai klop Egiptenaars. Oor vir my is dit so wonderlik om die Bybel so te lees. En ek dink aan mens behoort dit so te lees. Jericho, toe Jericho se mure ingeval het, toe Dawid vir Goliat verslaan het, toe Elisa by Dothan was en
Die Syriërs stuur hulle leer om een profeet te gaan vang. Nee, sê vir sy diensknecht Gehasi, hy sê, die wat saam met ons is, is meer as die wat teen ons is. En hy sê, Here, open die oë van my diensknecht. En toe Gehasi sy oë opgaan, dis die bergende rondom en vol van vuurige waans en vuurige perde. Ach, broers en sisters, kyk vanaf vandag na die tof swartes, die swart hordes. En ek sê self baie keer, u ken my, ek sê die springkane is besig om ons op te vreed. En my is dit gesproke, is dit waar, my broer en sister. Maar kom ons kyk in die onsienlike. En ons kyk, jy sien die vuurige waans en die vuurige perde. En ons kyk na al die beloftes wanneer die Here nog gaan toetree en gaan afreken met hierdie klomp heidene. En vir Israel kom herstel in haar tyd van benoudheid en ons inlei in ons vaderland. En ons gaan verander en ons vervul met die Heilige Gees. Die hart van klip uit ons uitgehaal is en ons hart van vlees kry. En broer en sister, dat dit nie meer sal nodig wees vir die een of die ander te sê, ken die Here nie, want ons sal almal die Here ken van die kleinste tot die grootste. Wat nie wonderlik wees die dag as jy voor 'n man kan staan en hy beloof jou iets en jy weet en jy sien. Ai broer en sister, jy moet aan hierdie dinge dink. Het is een wonderlijke land wat ons op pad is. Het is een skoon land. Het is een rein land. Het is een heerlijke land. Het is een goddelijke land. En ons is op pad daarheen. En ons het al reeds met die reuse te doen. Met andere woorde, die land is nabij. Wil jy hierdie dinge sien gebeur, hef op jylle woorde, want jylle verlossing is nabij. Nou my broers is dit wel eindig met vir jy paar beskrywinge te lees van hierdie wonderlijke land. Ek het nou vir jy gelees uit Esegiel 37, so aan, jy ken al die skrifte, maar kom ons kyk bijvoorbeeld na Jesaja 60. En jy sal hierdie dinge ook in my Jesaja boek kry. Jy kan het gerus. Jesaja 60 vers 1 tot 4, en jy kan al hierdie hoofstukke, asseblief, die hele hoofstuk lees. Jesaja 60 vanaf vers 1, oh, excuse, ek is nou so haastig, blaai ons mis. Luister mooi, die Heere sê dit vir Israel, hy sê, staan op, word verlig, want jou lig kom, en die heerlijkheid van die Heere gaan oor jou op. Want kyk, die duisternis sal die aarde oordek, en donkerheid die volke, maar oor jou sal die Heere opgaan en sy heerlijkheid oor jou gesien word en nasie sal trek na jou lig en konings na die glans wat oor jou opgegaan het slaan jou oor op, excuse op, slaan jou oor rondom op en kyk, hulle allemaal kom by mekaar, hulle kom na jou toe, jou seuns kom van ver en jou dogters word op die heup gedra. Jesaja 61 vers 1 tot 5, die gees van die Heere is op my, omdat die Heere my gesalf het, om een blye boodskap te bring, aan die sagmoediges. Hoor jy, een blye boodskap. Heere Jesus het hier uit hierdie deel gelees, in die synagoge in Nazareth. Hy het my gestuur, om te verbind die gebrokene van hart, om vir die gevangene een vrylating uit te roep, en vir die geboeides opening van die gevangenis, en uit te roep een jaar van die welbehaag van die Heere, en een dag van die wraak van onze God, om al die treurendes te troos, om vir die treurendes in Sion, dit is u en ek wat vanmorgen treur, my broer en sister, te beskik dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugde olie vir treurigheid, een gewaad van lof vir verslae gees, sodat hulle genoem kan word eike bome van geregtigheid, een planting van die Heere tot sy verheerliking, en hulle sal die ou puinhope bou. Jy sien, dit sal in die duisendjarige vrede uit geskied. En hulle sal die ou puinhope bou, die verwoeste plekke uit vroere dae weer oprig, en die verwoeste stede weer nuut maak, wat woes was van geslag tot geslag. Die vreemdeling sal staan en julle kleinvee oppas. En uitlanders sal julle landbouwers en wynboere wees. En so aan. Het is die vaderland waarin ons op reis is. En hy is nabij, my broer en sister. Hy is nabij, prys die Here.
nog een beetje aan. Ons kyk na Jesaja 62 vers 1 tot 4. Terwille van Sion sal ek nie swyg nie, en terwille van Jerusalem nie stil wees nie, totdat sy geregtigheid uitbreek soos 'n glans, en sy heil soos 'n fakkel wat brand. En die nasie sal jou geregtigheid sien, en al die konings jou heerlikheid, en jy sal met 'n nuwe naam genoem word, wat die mond van die Here sal noem. En jy sal 'n sierlike kroon wees in die hand van die Here, en 'n koninklike tolband in die hand van jou God. Jy sal nie meer genoem word verlatene nie, en jou land sal nie meer genoem word wildernis nie, maar jy sal genoem word my welbehaag, en jou land die getroude, want die Here het 'n behaag in jou, en jou land sal getroud wees. En so gaan hy aan. Ek lees ook nog vir u Jesaja 63. Die eerste paar verse. Wie is dit? Wie is dit wat daar aankom uit Edom met bloedrooi klere uit Bosra? Hy daar pragtig in sy gewaad wat agteroor buig in die volheid van sy krag. Ek is dit wat in geregtigheid spreek, wat magtig is om te verlos. Waarom is u gewaad so rooi en u klere soos die van een wat die wynpers trap? Ek het die pers alleen getrap, en van die volke wat was niemand by my nie. En ek het hulle getrap in my toren, en hulle vertrap in my grimmigheid, sodat hulle lewenssap op my klere gespat, en ek my hele gewaad bevlek het. Want die dag van wraak was in my hart, en die jaar van my verlosses het gekom. O, prys die Here, my broer en suster, het glo, ons is in die jaar van sy verlosses. Ons glo dat ons verlossing naby is, maar u en ek, ons het 'n afspraak. U en ek, my broer en suster, moet erken, ons is nie op hierdie plek. Ons is nie op hierdie plek waar ons hierdie verwagte het. Ons is nie op die plek waar ons werklik bewus daarvan is, dat ons op pad is na ons vaderland. As u net vanmôre van een ding bewus geraak het, of u dit wil weet of nie, of ek dit wil weet of nie, ons is op pad. My broer en suster, u is vandag 'n week ouer as verlede Sondag. U is vandag 'n week ouer as wat u 'n jaar gelede hierdie tyd was. Ja, die tyd toe gaan. Waarheen? Is daar nie 'n bestemming nie? Is daar nie 'n plek in 'n toestand waarheen op pad is, ons op pad is nie? Ja, sekerlik, en dit word vir ons beskrywe. Ek het maar net vir u 'n inleiding vanmôre gegee. Ek het net vir u iets gegee om op te werk, as u nou weer volgende keer u Bybel lees. As u volgende keer weer u stilte tyd het. As jy volgende keer weer na die Here toe kom, my broer en suster, ons het 'n heerlike visie. Ons het 'n heerlike vooruitsig. Maar dan moet ons daaraan werk. Moenie laat dit oud word en eendag doodgaan en net dit uit die verte uit beskou het. Dit was al nie. Hierdie mense het dit ook beskou uit die verte en hulle het dit omhels en hulle het ook gesterwe. En dit nie verkry nie, want dit was nie die tyd nie. Want u en ek is die geslag, ons is die nageslag, vir wie die tyd aangebreek. Ons is die wat ons erfenis moet beerwe. Maar, prys die Here, en hiermee sal ek dan vanmôre sluit, al het ek dit nou al 'n paar keer herhaal. Ons moet vervul word met die Heilige Gees. Ons moet vervul word weer met die krag van God. Ons moet weer in ons midde, beide in ons privaat lewe en in ons byeenkomste, moet ons die teenwoordigheid van die Here weer tuis laat kom. Onse Vader verlang om self in ons midde te openbaar. As ons wat hom buitekant hou, net soos daardie Israeliete kon nie ingaan weens ongeloof nie, so kan ons Vader homself ook nie openbaar in ons midde weens ons ongeloof nie. U sit vanmôre hier en u sê, ja prediker, u weet nie wat ek mee te doen het. Ja my broer en suster, ek weet nie die besonderhede van
Maar ek is ook in hierdie wêreld. Ek ondervind ook dit wat u ondervind. En ek het gesien, en ek het geleer, ek al my vrou vra, jare gelede al, toe ons met hierdie boodskap begin het. Dus ek vra, ek sê, my skatjie, ek sê, ons mag nie moedeloos word nie, want dit sal 'n verloning van ons visie wees. Jy mag nie moedeloos word, jy moet God prys. En hoe moeiliker en hoe swaarder vergaan, hoe meer moet jy God prys. Want die Rooi See was God se geleentheid om 'n pad daardeur te maak. Jericho was God se geleentheid om daar die mure in die grond te laat val. En homself te verheerlik voor die oë van Israel. Jou Jericho, jou Rooi See verborge. My broer en suster, is God se geleentheid vir wonderwerk in die lewe. En u te laat besef, ons is op pad na ons vaderland, waar al die heerlijke dinge gaan waar word. God seën u. Amen. Kom ons staan en bid. Hemelse Vader, ek dank u vanmôre in die wonderlijke naam van ons Here Jesus. Here, dat het vir hierdie deel van u Israel volk die boodskap kon bring. Jy ware Heere, jy vir ons een wonderlijke toekomst doorbereid. En ek dank jy daarvoor. Ach Heere, en jy wil nie hê dat een van ons moet buitenkant bly, weens ongeloof. Ek bid vanmôre vir die wat swak is in geloof. Ek bid vanmôre vir die my God, wat oorrompel is deur hulle omstandighede. En wat sê ook, soos daar die Vader van ouds gesê, ach Heere, ek geloof. Kom my ongeloof te hou. Jy waar die Heere kom vanmôre ons ongeloof te hou. Jy waar die Heere kom maak ons vanmôre sterk. Jy waar die Heere kom geef ons een nieuwe besluit. Heere, een nieuwe vastberadenheid. Dat ek Godse beloftes gaan waar maak in my lewe. Kom seën hierdie gemeente, kom seën die Ecclesia met hierdie wonderlike boodskap wat u vir ons gegee het, my God. U ware Here, so dat ons nog vir Israel kan bereik. En vir Israel kan sê, die koninkryk is naby. Ach Here, u het homself begin. Toe u gesê, toe u op aarde was gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. Here, ons is nou aan die einde van die pad. Gee genade, dat ons u sal geloof in Jesus naam. Amen. Kom ons sit maar, my broer en sister, kom ons hou vast wat ons vanmôre ontvang het. Ek word handig aan vast door die kerk, maar ek vraag u vanmôre, wanneer ons geleentheid gee vir gebed, kom na vore met u probleem, kom van na vore met u belydenis, en sê vir die Here, Here, ek erken ek is ongelowig. Ek erken ek is vreesachtig. Ek erken ek is moedeloos. Ek erken ek is terneergedruk. Kom, ons wil vir u bid.